Goeiemôre, dit is Vrydag die 6de Junie. Vanoggend lees ons saam 1 Korintiërs 12 vers 7. Hier skryf Paulus in die gemeente: Aan elkeen word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Ek en jy kry 'n gawe by God deur die Heilige Gees wat ons moet gebruik in God se koninkryk. Wat ons moet gebruik tot voordeel van God se koninkryk. Die gawe is nie net vir ons gegee vir ons eie gerief en vir ons eie gewin en vir ons eie voordeel nie. Nee. Ons kry gawes by die Here om almal te kan help wat om ons is, om mense te kan help wat deel van God se huisgesin en van God se gemeente is. Om God se gemeente, God se kerk te help met die taak van verkondiging, van die uitdra van die evangelie. Daarom is elke mens wat deel is van die gemeente belangrik. Dis soos dele van 'n legkaart wat 'n mooi prentjie vorm en wat saamwerk om iets baie mooi te maak. Dit gaan nie oor een spesifiek nie. Daar's nie een wat belangriker is as die ander nie. Almal is belangrik. Ja, die plek en die rol is verskillend, maar almal werk saam om God se koninkryk sigbaar te maak in die wêreld. Daarom is dit belangrik dat ons deel is van 'n geloofsgemeenskap, dat ons ander mense ondersteun, dat ons toelaat dat ander mense ons ondersteun, dat ons saam met ander die Gees gehoorsaam is en so God se kerk uitbou, God se koninkryk groter maak en sigbaar maak. Kom ons sê vir die Here dankie vir ons gawe. Kom ons sê vir die Here, ons is bereid om in sy diens te staan. Kom ons vra die Here om ons oë te open, dat ons sal weet waar en hoe hy ons wil gebruik. Kom ons gaan wees opgewonde oor elke mens rondom ons se gawe. Of dit dalk nou in mense oë groter is of kleiner is, dit maak nie saak nie. Vir God is ons elkeen belangrik. Het ons elkeen ons plek en ons taak. Here, dankie dat U ons toegerus het met gawes, met U Gees om in U koninkryk te werk. Here, help ons om te onthou dat hierdie gawe nie net vir onsself is nie, maar dat dit is vir U koninkryk, vir U geloofsgemeenskap. Ja, Here, vir U. Mag ons dit gebruik in ons gemeentes, in ons kerke, in ons geloofsgemeenskappe, Here, in die wêreld, om U te verheerlik, om U koninkryk meer sigbaar te maak. Help ons om dit wat U vir ons gegee het, te gebruik in die wêreld, dat dit kan vermenigvuldig en kan meer word, dat meer en meer U kan ken. Ja, Here, dat U koninkryk kan groei. Vergewe ons waar ons baie keer lui is, waar ons baie keer bang is. Here, waar ons baie keer terugstaan en sê nee, dis ander se werk. Maak ons gehoorsaam aan U stem. Dankie dat ons vir mekaar kan bid, dat U vir ons seën en voorsien. Here, dankie dat ons kan bid vir hulle wat siek is, vir genesing, vir hulle wat hartseer is, vir troos, vir hulle wat bang is, vir hoop en vir vrede in hulle harte. Here, vir hulle wat U nie ken nie, vir 'n ontmoeting met die lewende God. Amen.